is net een enkele afkondiging, daarom doe ik het vanavond voor die tijd. Ons collecte onder die eredienst is voor die diakonale kas en bij die deure voor die sustentatiefonds. Dit is een ondersteuningsfonds voor kerken in die boerland om hulle in staat te stellen om ook bediening te krijgen. Dit is bij die deure gaan die collecte voor hulle. Kom ons sing vooraf Psalm 150 verse 1 en 2, dit is op bladzij 720 in die groen psalmboek en daarna begin ons met die eredienst. Als huisgezin van God verklaar ons nou, ons hulp komt van de Heere, wat die hemel en die aarde gemaakt het, en trouw blij tot een eeuwigheid. Geliefde gemeente, genade voor jullie en vrede van hom wat is en wat was en wat kom, en van die zeven geesten voor zijn troon, en van Jezus Christus die betrouwbare getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Ons lofsang is skrifberuiming 5:3, verse 1 en 2, en daarna gaan ons saam bid.
Ons dank u, Heere, dat ons saam tot u mag kom in ons gebed. Dat ons in verwondering mag bely. U was van altijd af. U sal ook vir altyd wees. Vir ons sterflike mense, 'n geheimenis, onverstaanbaar. Ons Here, ons Herder, van ewigheid tot ewigheid. Naarmate die jare groei, verwonder ons ons al meer daaraan. Want ons ervaar en ons sien u teenwoordigheid in ons gemeente, waar daar steeds verlange is om u woord te hoor. Een herstel van mense wat baie siek was, en die terugkom van verdwaaldes, en in die lewe van hulle wat hulle voeg by die bruidskerk. Ons dank u daarvoor. Ons dank u ook vir die voorreg om uit te reik vanuit hierdie geloofsekerheid, om uit te reik na buite. Wil u die hande vasgryp van hulle wat twyfel? En wil u, Heere, die rustigheid in die gemoed gee van hulle wat ontsteld is en neerslagtig is en angstig is? Ons bid ook vir hulle in hierdie omgewing waar ons woon. Ons bid, Heere, om te bewaar van onrus, om die diep sekerheid te koester. God is daar en hy is regverdig. Ons dank u dat ons ook mag bid vanavond. Alles baie van hulle afwesig, vir die kinders in ons gemeente en oral. Dankie dat ons u liefde vir kinders mag sien in hulle verwonderde oë, dat u ons Vader is en dat u die hemelse Vader ook vir ons aardse vaders en moeders gee om ons te lei op ons pad. Ja, dankie vir kindervreugde en ouervreugde. Dink aan mishandelde kinders, misbruikte kinders. U ken die diepte, die afgronde van 'n kind se seerkry en vertwyfeling as hulle in sulke omstandighede is. En nou vra ons dat u woord vir ons sal oopmaak. Self bely ons dat ons insig beperk is en dat het u Heilige Gees is wat u woord oopmaak. In sy krag, in sy heerlikheid, in sy diepte en in u bewoonheid vir mense in u woord. Ons vra dit in die naam van die goeie herder en in die naam van die Heilige Gees wat vir ons swakhede intree, en in die naam van u, o Heere, ons Vader. Amen.
Kom, ons sing nou lied 588, die eerste vers, en dan volgt daarna die skriflesing en die woordbediening. 588 vers 1. Kom, ons lees saam uit die woord van die Here uit twee van die evangelies. Eerstens Markus hoofstuk 14 vers 1 tot 9. En daarna ook Johannes 12 van vers 1 tot 7. U sal sien dat beide handel oor dieselfde gebeure in die lewe van Christus. Maar elkeen van die skrywers het sy eie aard en persoonlikheid en skryfstyl. En hy voeg by of hy gee extra gegevens. Markus 14, Jezus se dood word beplan, en dan Jezus word in Betanië gesalf. Twee dagen later sou dit die paasfeest en die feest van die ongesierde brood wees. Die priesterhoofde en die skrifgeleerdes was op soek na een plan om Jezus op een slinkse manier gevangen te neem en dood te maak. Hulle het gesê, nie op die feest nie, zodat daar nie miskien oproer onder die volk kom nie. Jezus was in Betanië in die huis van Simon die Melaatse, en terwijl hij aan tafel was, het daar een vrou gekom met een albaste fles, echte, baie duur nardesalf. Sy het die fles oopgebreek en die inhoud daarvan op sy kop uitgegiet. Partij van die mense het onder mekaar hulle verontwaardiging uitgespreek. Waarvoor is hier die vermorsing van reukolie? Hierdie reukolie kon vir meer as 300 silwer muntstukke verkoop en die geld vir armes gegee gewees het. En hulle het teen haar uitgevaar. Laat staan haar, het Jezus gesê. Waarom maak julle dit vir haar moeilik? Sy het 'n goeie daad aan my gedoen. Julle het toch altyd armes by julle en wanneer julle wil, kan julle aan hulle goed doen, maar vir my het julle nie altyd by julle nie. Wat sy kon, het sy gedoen. Sy het vooruit al my lichaam gesalf as voorbereiding vir my begrafnis. Dit verseker ek julle, oral waar die evangelie in die hele wereld verkondig word, sal daar ook vertel word wat sy gedoen het, tot herinnering aan haar. Nou Johannes 12, die eerste 7 verse, en miskien sal die verskil u opval, afgesien van die ooreenkomste. 6 dae voor die paasfeest het Jezus na Betanië toe gekom, waar Lazarus, wat uit die dood opgewek is, gewoon het. Daar het hulle vir Jezus een ete gegee. Martha het bedien, en Lazarus was een van die wat saam met hom aan tafel was. Toe het Maria die half liter echte, baie duur nardesolie gebring, en het op Jezus' voete uitgegiet en sy voete met haar hare afgedroog. Die hele huis is deurtrek met die reukolie. Judas Iskariot, een van sy disciples, die een wat hom sou verraai, sê toe, waarom is hierdie reukolie nie vir 300 silwer muntstukke verkoop en die geld vir die armes gegee nie? Dit het hy gesê, nie omdat hy oor die armes bekommer het nie, maar omdat hy dief was. Hy het die beursie gehad,
En hy die bijdrage gegee. Toe sê Jezus, laat staan haar, sy moes het hou vir hierdie dag om my te salf vir my begrafnis. Die armes het julle altyd by julle, vir my het julle nie, altyd nie. Ons tekstverse is Markus 14 vers 3 en 8 en 9. Vers 3, Jezus was in Betanië in die huis van Simon die Melaatse, en terwijl hij aan tafel was, hij daar een vrouw gekom met de albaste fles echte, baie duur nardesolie. Sy die fles opgebreek en die inhoud daarvan op sy kop uitgegiet. En dan vers 8 en 9, Jezus' uitspraak, wat sy kon, het sy gedoen. Sy het vooruit al my lichaam gesalf, as voorbereiding vir my begrafnis. Dit verseker ek julle, oral waar die evangelie in die hele wereld verkondig word, sal daar ook vertel word wat sy gedoen het tot herinnering aan haar. Daar is geen twyfel in ons harte daaroor nie. Ons kom kerk toe om God te eer. Ons bid om God te eer. Ons probeer leef, een leven in die licht van die skrif, om God te eer. Aangrijpend sing ons in die kerk, ere aan God. Aangrijpend het die engele gesing, met die komst van Christus, eer aan God, in die hoogste hemel, en vrede op aarde. Dit is reg. So het ons waarschijnlijk groot geword en so het ons ouer geword. Eer God. Eer jou ouers, ja. Maar het lyk vir my in hierdie tekst is een ander kant ook. God eer die wat hom eer. Dis ons thema. Nou ja, wat nou van die katechismus? Die uitspraak van die katechismus as dit gaan oor die beloning van ons goeie werke, dan is dit skaars een enkel vol sinnetjie, asof hy die deur wil toemaak. Hierdie beloning word nie uit verdienste nie, maar uit genade gegee, klaar. Nou waar kom het vandaan, ons thema? God eer die wat hom eer. En dit versondaar mense. Hoe is dit dan? Hoe steek dit in mekaar? As Christus eer beloon, vir wie doen hy dit? En hoe lyk daar die mens, wat geëer word, deur God? Ek het al meer kere aan u gesê, een tekst in die Bybel, ook een preektekst, hang nie in die lucht nie. Een tekst het een plek, kom ons noem dit, hy het een tyd, wanneer, en het een ruimte, waar staan dit? In die Bybel. Kom ons gaan kyk kortliks as bietjie weier agtergrond. Net na tyd in die lewe van die Here Jesus. En mag ek sê, professor Tjaart van der Walt het ryk bydraes gelewer, onder andere op hierdie verband in sy navorsing. Ons weet dat die Here Jesus gebore is. 7 dae besnydenis. Ons weet dat hy hier by 13 min of meer in die tempel is, by die skrifgeleerdes. En dan
daarna doodstil. Doodstil. Ons noem het ook die sogenaamde stille jaren in die leven van die Here Jezus. Hier van 13 tot min of meer 30 weet ons niks maar niks van die leven van die Here Jezus nie. En dan roep hy sy disciples hier van 30 af. En hy rus hulle toe. En het wordt al nauwkeuriger. 17 jaren stilte jaren. En die laatste 3 jaar, die hoogste activiteit, al nauwkeuriger. Ja, per jaar waarschijnlijk. Later worden die jaren weken. En hoe nader aan die kruisiging, word die weke daar. En aan die kruis self word tyd uitgespel in ure. 9 uur die ochtend, 3 uur die middag, asem uitgeblaas. So tydgelyk in sy tyd. En nou hierdie gebeure van die salving, wanneer van dit plaas? Ek het gesê, die laatste week moet ons een dag meet. Die woensdag voor die vrijdag van die kruisiging vind hierdie gebeurtenis plaas. Kom ons sê met ander woorde, min of meer 24, 30 uur voor die kruisiging. En dit gebeur in Betanië, stap afstand van Jeruzalem af. Donderdag is het verhore en beskuldigings en vrijdag vonnisse en kruisiging. Ons tekst is die woensdag. En sommer as het ware so, daar staan maar net, Jezus was in Betanië in die huis van Simon die Melaatse. En terwijl hij aan tafel was, hy het by Simon geëet. So, as het ware doodnormaal. En terwijl hij eet aan tafel is, zou een mens amper wou sê, barst daar een vrouw in die vertrek in, met een albaste fles. Sy stap sommer net in. In daar die tijd, in daar die cultuur, een vrouw sommer net instap, waar ander eet. Nee. Wie sê misschien? Hier is groot zaken. Ons praat oor groot dinge hier om hierdie tafel. Buiten word Christus' dood beplan, Judas. Namate die dag vorder, na die kruis toe. En hier kom sy met een maaltijd. Moedelijk sy laaste maaltijd, Jesus sy laaste maaltijd. Voor die kruisiging. En dan nou hier die aangrypende gebeure van die salving. Die gesalfde word gesalf. Mens kan amper sê, word weer gesalf. Jy weet, hy is met sy doop in die Jordaan. Toe hy in die water kom, het die Heilige Gees in die gedaante van het duif op hom neergedaal. Hy is gesalf om sy lijdenstaak, sy levenstaak te voltooi. Hy is toegerus om dit te doen. En nou weer eens, salving. En wat opvallend is, dit staan hier, sommer ewe onskuldig as het ware, nardesalf in albaste fles. Nardesalf. Gemaak van die wortels van 'n plant uit Indië. In die albaste fles, ingevoer uit Egypte. Een fles, redelijk een groot fles. Kom ons praat van 0,5 liter, min of meer. Mens wil sê, wat? Of kom ek vraag dit persoonlijk, wie in hierdie kerk het 0,5 liter salfolie?
wat jy gebruik. En hier kom die vrou, ingevoerde olie, de ingevoerde fles, een dubbele ingevoerde geskenk. So is dit. En die prijs van daardie geskenk, die prijs van daardie geskenk, is min of meer gelijk aan die van een arbeiderse loon vir 'n jaar. Kom ons sê dit anders, vir 7500 maaltye. Dit is wat het kost. En dan kan een mens nie help om te dink en te sê, en aan daardie tafel lever die een wat hom gaan verraai geen financiële verslag aan die disciples wie se geld hy bestuur nie. Ek dink hy kan verkoop word 300 silverstukke. Sien u die verskriklike teestelling tussen die salfgeskenk aan Jezus en Judas. So is dit. Vra nie eers die disciples nie. Verkoop hom. Gee hom weg vir 300 daarvan. En dis die plek van hierdie vrou in die openbaring. Sy salf hom. Sy eer hom. Sy gee die beste aan hom. Kom ons vrou, hoekom? Het Christus een pad met haar saam geloop? Ja, seker. Hy het ook seker een deur vir haar oopgemaak. En haar getroos. Sy het dalk die wonder belewe van die opwekking van haar broer Lazarus uit die dood, deur Christus. Wie weet? En nou kyk sy, en in ons moderne taal, sy kyk vooruit. Sy beplan vooruit. Sy sien vooruit. Hier kom 'n begrafnis. Hier kom 'n begrafnis. Want die feite is, Vrydag, Woensdag, hierdie gebeure, Vrydag gaan het haastig aan daardie kruis. Hy is onmiddellik na die sterwe, word so een geneem en begrawe in 'n grafkelder. Daar is nie genoeg tyd om hom oordentlik te salf nie. Sy kyk vooruit. Sy kyk vorentoe. Maar sy kyk ook anders. Hier sit meer in die tekst. Christus het haar geloofsoë oopgemaak deur sy Heilige Gees. Sy dood is naby. 36 uur. En ek sien in hom die Messias. Die verlosser waarna die verlosser, die bringer van die verlossing waarna ons eeuwe al gesmaak het. Sy het 'n verskerpte insig op wat hier besig is om te gebeur. God is 1,5 dag ver daar vandaan om sy kind aan die kruis te laat spyker. Om vir ons te betaal. En dis vir hom. Die beste wat ek kan kry, kan bekostig op hierdie aarde. Eer hom. Gee dit vir hom. Salf hom daarmee. Sien u,
geloof, ik zie in hom die verlosser. Trek deur naar die handen toe. Ik zal van. Ik gee. Meer het ik niet. Minder zal ik niet gee nie. Nooit. Hierdie salwing. Kom ons grawe nog een bietjie dieper. Ja, sy sien vooruit. Sy sien vooruit. Verlosser. Maar wat sien hy? Oor 36 uur gaan ek my werk doen aan die kruis. Hier is die eerste een van my groot oes wat kom. Eerste wat my bely kort voor die kruisiging of die laaste dalk. My bely, wie is ek en wat doen ek en wat gaan ek doen? En almal wat hom bely, staan in daar die lang rij, achter die vrou aan, met die albaste fles. Almal wat hom bely, almal wat hom eer. So kom sy na vore. So eer sy hom. So eer sy God, sy werk aan Jezus' begrafenis. Maar, ons kan nie hier amen sê nie. Nee. Christus werk ook aan haar begrafenis. Ja, ek bedoel het. Sy het vooruit al my lichaam gesalf. Dit verseker ek julle, daar staan letterlijk, as Jezus praat, amen, waarachtig, dit sê ek vir julle. Ooral waar die evangelie in die wereld verkondig word, sal daar vertel word van wat sy gedoen het, tot herinnering aan haar. Sy gaan ook sterf. Sy gaan ook begrawe word, om nooit te sterf nie. Waarskynlik die eerste sendeling, as u wil, vanuit die graf. Waarachtig, ek sê vir julle, ek gaan sterf, sy ook. Maar orals waar die evangelie verkondig word, ook in Bellville Oos, in Kaapstad, in Londen, in Rusland, oral, sal daar vertel word, wat sy gedoen het. En het sal nie verdwyn nie, dis tot herinnering aan haar. Verstaan u gemeente, God eer die wat hom eer. Alles dit langs die weg van een begrafenis. Wat sy doen en wat sy gedoen het, word deel van die evangelie van Christus, wat wereldwijd versprei word. Asof sy wil sê, meer kan ek nie doen nie, minder sal ek nie doen nie. Die Heere beloon. Die Heere gee. Die Heere eer. Hulle wat hom eer en geëer het. Kom ons vra. Is dit nie iets van een maatstaf, ook vir ons onderlinge verhoudinge,
vir ons wyse van communicatie met mekaar, oor die wonderlijke dinge, wat al gebeur het nie, oor God het ons geëer, maar ek sien in jou, en in jou, en in jou, nie een verderflike skepsel nie, maar een, wat die eer van een opgestane Christus, uit die graf, ontvang het, wat geëer is, deur God, dis die maatstaf, ons dade, kom ek probeer het concreet maak, in Stellenbosch, in die Langenhoven centrum, daar by die Neelsie was, een jaar of twee gelede, een plakkaat, opgeplak, jy sê, jy is een Christen, sal die getuienis, teen jou in die hof genoeg wees, as jy in die hof kom, oor jou Christenskap. Iets daarvan, is die krag van hierdie teks. Iets moet sigbaar deurkom. Weet jy, ek sê dit vir jou in die diepste nederigheid, maar ek ervaar elke dag die eer van die Here in my lewe. Ek verdien dit nooit. Ek kan nie. Maar hy kom. Hy gee. En van wie praat ek nou? Ja, seker gelowiges. Ek praat ook van daardie stil bediende in ons huis. Wat vee en was en skoon maak. Ek praat van daai swygsame tuinman, wat plant en skoffel. Ek praat van daai man, met die verskeurde klere, met die robot. Hulle kom nie vry. Hulle deel ook, as die oprechte geloof daar is, in daar die eer. Christus eer, die wat hom eer. Maar hier is een laaste, en een ander kant, aan hierdie tekst ook. Keer hom om, wie die Heere nie eer nie, ontvang van hom, geen eer nie. Ontvang nie die eeuwige lewe nie, nie nou nie, nie later nie. Vergewe my as ek sê, die tekst van die eer, maak een mens ook baie seer. Kom ons denk na. Ons kan u maar net dank, Here,
vir die groot eer wat u skenk en bewys aan u kinders. Aan ons wat lewe voor u en alles ons swak wil lewe voor u. Skenk ons hierdie week ook daardie genade, daardie insig en daardie wysheid. Boven al die wil om u te eer. Ons bely weer eens voor u die onbegryplikheid van u liefde en die diep stille dankbaarheid dat ons mag deel in daardie eer. Amen. Kom ons verrig nou die diens van barmhartigheid. Daarna antwoord ons met lied 588 verse 2 en 3. Direk na die diens van barmhartigheid.
mag God, die bron van hoop, jullie door jullie geloof met alle vreugde en vrede vervul, zodat jullie hoop al hoe sterker kan worden door die kracht van die Heilige Geest. Amen.